in 3 ton gee. So 400 kg verskil en hier druk ek dit uit in geld. So ek het die huidige, ek het die marktprys gevat teen R2000 per ton. So verskil, jy kan enige iets tussen R400 en R900 per hektaar wins toon deur daai 400 kg per hektaar meer te stroop op die einde van die dag. Volgewys bietjie vinniger as die comparisons, omdat ons nat stroop op ons teelblokke of is die volg bietjie hoog 17.3 teen 19.3. Maar hy is nog steeds vinniger, hoe kan ek sê, afdroogbaar. Wat ons besig is om te doen is, ons wil vir julle, as ons 'n baster op die mark sit, wat ons wil sê, meneer, dame, vir hierdie area, vir hierdie baster moet jy hom ten hierdie stand plant. So wat ons doen is, ons doen small